Die lewe is vandag baie hard. En as 'n mens na 'n dag se werk by die huis kom, is dit baie moeilik, veral as die kinders na jou verlang het en al jou aandag wil hê. Ons is dikwels nog ontsteld oor iets wat by die werk of skool gebeur het en dan haal ons dit maklik op ons huismense uit en so kan ons mekaar maklik verloor. Dis baie belangrik dat ons hierdie moeilike situasies reg bestuur en ruimte vir mekaar maak deur byvoorbeeld eers saam iets te drink en dan met mekaar oor die dag te praat. As ons na mekaar geluister en lekker saam gekuier het, dan kan ons as familie mekaar help met die kos en die ander take wat gedoen moet word. In Lukas 6 vers 31 sê die Here Jesus dat ons ander mense moet behandel soos ons self behandel wil word. En daarna word oor liefde vir die vyand gepraat en God se liefde vir almal. Ons wil hê die ander moet vir ons lief wees en ons goed behandel. Daarom moet ek kies om dit vir hulle in alle omstandighede te doen. Die lewe is hard. Ons moet kies om saggies met mekaar te wees. Dit is verskriklik om die mense te verloor wat jy liefhet. Liefde is 'n keuse. En as ek die dag met iemand trou, dan kies ek om daardie persoon lief te hê in die goeie oomblikke en in die moeilike oomblikke. Die wonder is dat as ons as gesin kies vir Christus, hy dit deur sy Gees moontlik maak om mekaar lief te hê, te ondersteun en by te staan in die goeie tye en in die slegte tye. Behandel jy die mense met wie jy jou lewe deel soos jy wil hê hulle jou moet behandel en is dit soos God van jou vra?